Pinocchio, Pinocchio. Oud kabouter, jy's 'n stouter, jy laat jou tog so maklik vang en raak dan altyd vreeslik bang, jou klein galant. Wie sy maatjie, plakpoot baadjie, haar naam is Gina en sy kwak. As hy vir haar dit moeilik maak, die klein galant. Jy moet net goed vasbyt, 'n mens weet nooit of die vee jou raak sien nie. Het jy regtig die moed om tot by die stad met my te loop? Ai, Tannie, ek is nou regtig poegai. As jy net tot op die heuwel kan uithou, moet ons sal amper in die stad wees waar my seun woon. Huh? Net tot op die heuwel. Kom nou Pinocchio, hou moed jong, kom, voorwaarts mars. Weet jy wat, Gina, ek begin bietjie moeg raak vir jou ewige slim ou gesegdetjies en al jou geboelie. Ag my liewe wêreld, ek was so seker dat jy eindelik 'n soet seun geword het, maar ek sien ek was verkeerd. Die oomblik wat jy bietjie moeg word, wil jy tou opgooi. Jy moet aanhou, dis die moeite Ja, werd. Gina, maar jy kla en klim altyd onder my rooi mis in as jy moeg is, né? Dis lelik van jou, jy is naar, naar, naar. Ja. Hoekom moet jy al ewig met my fout vind? Ag, toe nou, vergeet dit maar. Huh? Dit was baie gaaf van jou dat jy my so gehelp het, maar nou sal ek op my eie tot by die stad kom. Al die pad. Kyk, ek wil nie hê julle tweeetjies moet om my ontwil beklei nie. En buitendien voel my arme ou bene nou ook baie beter. Hi, Gina. Maak vrede, Jy hoor ja. nou, Tannie voel sy kan self loop. Ek dink nog steeds is nie baie mooi van jou, Ag, wat maak Pinocchio. dit saak of dit vir jou mooi is of nie? Jy kan maklik praat as jy nie met jou praat nie. Ah! Ah, sien jy nou, sy het geval. Ah. Daar het jy dit, sy het net gemaak of sy kan loop omdat jy gekla het. Ag kom, jy weet sy het self vir my gesê sy wil nou alleen loop. Pinocchio, Ag, nou is my bene heeltemal lam van die val. Ek is so waar nog. O, ellende, my arme knienerf afgeval. Ag, waarom moet ek alles so onverskillig wees? Het pyn so vreeslik. Eina, tog, eina. ah, Ja, Ai, ek is tog altyd in die son. Toe, klim op, dan dra ek tannie tot in die stad, hè? Toe kom ek sal buig, dan klim tannie op. Ag, my liewe kind, dis so gaaf van jou dat jy my nou weer kom help. Mm. Ja. En op. Ja, En hier ja. is ek nou weer. kom nou. Links, regs, links, Links, regs. regs, links, regs, links, regs, links. Ai, is dit daarmee wonderlik om te dink dat daar in daai klein kassie soveel plek is om te sit te speel nie, Mario. Wat? Plek vir die musikante wat daar binne is om te speel, hè? Hæ? Ja, of anders is die jong man miskien ook 'n soort van towenaar, ja. Hoekom moet jy so dom wees? Die man hoef nie 'n towenaar te wees nie. Dis 'n draaiorgel met pype in die slinger wat hy daar draai, maak jy musiek. Nou reken net bietjie. Die lewe is vol verrassings Die dommes is nooit te oud om te leer nie. en die slimmes weet alles. Nou sê my dan, Huh? hoekom is jy slim en ek dom? Soek jy my, hè? Hier is jy dan. Daar loop. Kom. Hulle sal jou sien. word nou skaars, is baie moeilik om die goed te koop. Ons sal baie geld maak as ons hom kan steel. As ons hom steel, sê jy, hoeveel ons het jy in jou pond? Ons moet hou by die werk wat ons ken of wil jy dalk weer sirkus toe gaan, hè? Nee, jy sien, party van daai toertjies was 'n bietjie gevaarlik vir my. Is baie veiliger om te steel. Ja, nou is ons amper by hom. Dis my seun wat so speel. Hy het 'n mooi draaiorgeltjie. Loop tot by hom. Daarvoor hoor ek hom. Daarvoor na regs om die hoek. Daar's die groot mark en ek dink hy speel daar. Ja, kindjie, ja. Ek is nou so haastig. Lyk my, ek het nou nie meer 'n plekkie op my arm lyk wat nie seer is vir al die geval nie. Ag ja. So is dit. Totsiens Carolus. Baie dankie, sien jou môre. Baie geld. Hy wil nie beweeg nie. Hy is vasgespijker, ja. Twee man moet hom tog kan beweeg. Hey, julle twee, wat maak julle daar? Nee, los dit. Is jy gek? Is 'n dierding daai. Hey, kom terug. Keer. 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 Ding jaag my. Help. Hey, kom terug. Kom terug, asseblief. Hy wil my nou vang. Hoe kom hy die ding met my vang? Ag nee, nou getreetjies ook. Nee, hy het my. Ja, ek het gesê hy gaan haai. Jy skud my nou te veel. Die verdraaide orrel. Is jy nou gek? Jy gaan die ding breek. Jou ellendige idioot. Dis ek, dis hy self. Nee, wag, asseblief. Kom terug. Is myne. Julle skobbejakke is myne. Hey, kom terug. Julle skurke. Ooh, dis hy, Carolus, daar's jy eindelik. Nee, ek glo dit nie. Carolus. Ag, moedertjie. Oh, mamma, liewe moedertjie. Ja, asof ek lank op pad, maar nou het ek daar by my seun uitgekom. Hi mamma, ek hoop die reis was daarmee te onaangenaam nie. Ag ja, die seun en sy eentjie het my mooi oor die weg gehelp. My naam's Pinocchio en dis my vriendin Gina. Aangename kennis. Ah, aangename kennis. Ja, my kind Pinocchio het my so mooi gehelp. Eers het hy my tas by my gevat, toe het hy my geabba. Dit was baie lief van jou, Pinocchio, en ek is regtig dankbaar. Ag nee, wat? Dis 'n groot plesier. Ek's 'n ouetjie met 'n goeie hart. Dis nuus vir my. Ag my liewe kind, is te wonderlik dat jy my genooi het om 'n bietjie hier by jou te kom bly. Ja, maar jy sien daar's nou 'n probleem. Wat het daar gebeur, my kind? My orrel is weg. Hy was daar op die mark en toe kom vat hulle hom. Gesteel? Ja, en ek het hom nodig om vir ons geld te verdien. En het jy darm so 'n idee wie dit was, Carolus? Ek ken die twee van geen adem af nie. Maar dit was jakkals en 'n vet kat. 'n Jakkals en 'n kat, sê jy? Dis die jakkals en die straatkat. Ken jy die twee dan? Natuurlik ken ek daai twee diewe. Hulle was al daar buite in die bos op loer en het my tas probeer steel. Gee my 'n kans. Ek sal die twee kry. Moenie so gou beloftes maak nie. Ek ken daai twee skelms maar al te goed, meneer. Pinocchio sal hulle vang. Ag, dankie Pinocchio. Reg? Hulle moet hier iewers wees. Kwak, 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 kwak. Ag, Pinocchio, jy moes nooit vir Carolus beloof het om daai twee skelms te vang nie, jong. Hoe op aarde gaan jy hulle in die hande kry? En jy het boonop ook nog beloof om sy draaiorgel terug te kry. Nou word die arme Carolus gevra om op jou te vertrou. Die arme man glo jou, man Pinocchio. Hy ken jou sleg. Ek weet jy wil maar net help, maar niemand mag beloftes maak net om te spog nie. Wat gaan jy nou doen, Pinocchio? Dis wat ek wil weet. Jy sê my nooit wat jou plan is nie. Sê my, Pinocchio, nou dadelik. Wel, ek het besluit ek wil nou weer bietjie by ou Geppetto uitkom, daarom moet ek nou soeter word. En omdat ek nog nie by hom is om hom te help nie, help ek maar vir Carolus eers so 'n bietjie. So, liewe kind. Ai, wag. Kan jy dink waarom die jakkals en die kat die draaiorgel wou steel? Natuurlik om hom te verkoop en geld te maak. Huh? Verskoon my meneer, het 'n jakkals en 'n kat dalk vir meneer draaiorgel probeer verkoop? Die jakkals en 'n kat sê jy. Maar hoe dan so? Waar kom hulle aan 'n draaiorgel? Wag 'n bietjie, luister eers hier. Ja? Dis nie elke dag 'n mens 'n pop sien wat kan praat nie. Iemand sê jou wil graag koop. Wag, nou moet ek kyk. Huh? Ah, kyk, daar's niemand binne in hier nie, as jy het my gesê het, maar Het jy nou gedink ek het sommer uit my duim uitgesuig? jou duim. Kom ons gaan verkoop die ding en kry weer ons loop. Ja, ons sal altyd iemand kry om dit te koop, maar eers moet hy vir ons werk. Hoe bedoel jy werk? Wat gaan jy met hom maak? Die straat. Ja, heerlik. Wat 'n fabelagtige idee is dit, hier, Mario. Ek begin my orgeluitvoering nou. Is ook nie hier nie. Dis 'n verrassing, 'n ou tydse draaiorgel. En met twee flintermusikante wat hom speel. 'n Klein gunsie vir twee arme musikante. Dankie, dankie. Hy het alweer die maklike werk gekies. Ek moet draai. Kom mense, kom luister na die musiek en dan kan julle so ietsie om ons te help. Ag, juffrou. Ek gaan nog my arms uit hulle potjies uitdraai. Hier so mense, hier is die blikkie. Dankie, dankie. Gooi maar in. Moenie skaam wees nie. Dankie meneer. Ek kom nou eers agter hoekom hulle hom 'n draaiorgel noem. Dankie, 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 dankie. Hier sê ek, kom ek hou die geldjies maar reg, liewe mense. Dankie, dankie, dankie mevrou, dis so vriendelik. Dankie, dankie, dankie. Nou waar kom die musiek nou vandaan? Daar is die mense, maar waar is die musikante wat so mooi speel? Dis dalk Carolus se draaiorgeltjie. Kom. Ag, ek hou van mense wat die skone kultuur waardeer. Dankie. Aha. Ag, ek is so bly jy het gekom. Nou sien jy ons steel nie meer hier ons by ons in ons armoede aan die kunste. Ja, weet jy, ons het die orgel vir 'n appel en 'n ei gekry, Pinocchio. Ja. Van 'n ou man, want sy arms is swak geword vir hierdie harde werk, weet jy. Ja. Julle jok alweer want ek weet julle het die draaiorgel van Carolus gesteel. Dag, waar kom jy nou daaraan toe? Loop, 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 loop. Nee, wag. Wag, die help tog my, want ek het my arms afgedraai. Simpel man, wat is nou my begin beklei, hè? Jy gee nou op die datum met die helfte van daai geld hoor. Ja. Ja, ek sal julle kry. Keer daai houtpop, mense. Keer hom. Hy is die skelm. Daai man. Dis hy. Op ek kyk net wat vang julle nou aan. Nou julle die draaiorgel gebreek kom en so. Ah. My orgeltjie. Ag, my mooi orgeltjie. Wie het hom gebreek? Hy stukkend. Kyk bietjie Carolus, die diewe. Nee, Pinocchio, jy mag ons nie sommer so sonder getuies besluit ons skuldig nie. Ons twee die orgel vorige keer wat uit weggehardloop. Wat? Ja, onthou Maar jy nie meer natuurlik ek het- onthou ek, weet jy, die orgeltjie het gerol en ek het my boeglam geskrik, want hy het reguit op my afgepyn gekom. Ja, dis presies wat gebeur het en uiteindelik het ons hom darm gevang en toe het ons nie geweet waar die gelukkige eienaar is nie. Toe het ons lank ietsie vir hom verdien. Nou jok julle alweer. Julle wou die draaiorgel gaan verkoop. Pinocchio, hoekom sal ons nou vir jou jok, hè? Ons het jou twee maatjies wat nog saam met jou donkie werk verrig het. Dan. Nee, jong, nou kan ek van die hele storie geen kop of stert uitmaak nie. Hulle sê hulle wou hom nie steel nie. Hy het by die trappe afgerol en toe wou hulle hom net keer. Ja, dit mag wees want hulle het al kante staan en rem. Carolus, jy moenie alles glo wat die twee vir jou vertel nie. Hulle jok. Dis die waarheid. Hoekom glo jy ons nie? Ag, jy kan hulle nou maar laat loop want ek het darm my draaiorgeltjie teruggekry. Pinocchio, kom ons loop nou maar, kom. Ek kom Carolus. Ek gaan nog die haries kry na al die gedoente het ons die ding nie. Nee, maar nou gaan ons red wat daar nog te redde is. Huh? Nou gaan ons met hom vriende maak en dan vat ons al sy geld. Ek is net bly jy het hom weer. Sal jy hom kan regmaak? Ja, wat, dis nie te moeilik vir my nie, moedertjie, want ek weet hoe hy werk. Wat is Ja, nou maar so nou moet snaaks? jy eers kom eet. Wanneer het ons tweeetjies laas saam geëet, hè, mamma? Lanklaas, dis waarom ek vir jou iets lekkers voorberei het. Los my, los my, Kato, los my. Vertrou jy my nie na al die jare nie, En hè? jy dink ek Los weet my. dit. Hoe smaak my liewe moeder se tamatiebreedie vir julle, hè, Pinocchio? Heerlik. Kwak, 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 kwak. Ons gaan baie gerieflik saamlewe, né, ou moedertjie, want ek het nou weer my draaiorgel. En as jy hom nie kan regmaak nie, Ag nee, ja, ek gaan darem my bes probeer, anders moet ek vir my werk gaan soek iewers. En jy bly vergoed by my want ek sal genoeg verdien. Ha? Pinocchio, Ja? voel jy nie lus om saam met Carolus te werk nie? Ek? Jy sal vir hom van groot hulp wees en darm ook 'n bietjie geldjies verdien, kindjie. Ja. Ja. En hoe bly sal 'n Geppetto nie wees as jy met geld by hom aankom nie? hè? Nee, ek wil vir hulle sê. Ek sal dit doen. hè. Dis die jakkals en die ou straatkat. Ons sulke astrantheid om hiernatoe te kom. Julle het Carolus se orgel gebreek. Ons het toevallig gehoor wat sy nou net gevra het. Jy moet dit doen. Wat? Wat? O ja. Want dit sal wonderlik wees as jy jou geld kan verdien en dit dan vir jou arme pappa kan gee. Of vir ons. Ha. Jou Maar twee ons vriende sal is jou toch al te bystaan. gewillig om jou te help met die groot taak wat jy gaan aanpak. Ons wil so graag hê jy moet ons weer vertrou sien, ja. Aha. Ah, ja. Kwak, kwak, kwak. Hm? Jy kan my nie musiek dans nie. Sjoe, die skroewe het styf geword. Ek moes hulle geolie het. Kom mense, ja, kom nou mense. Kom luister na die lekker musiek van Carolus se orgel en geniet die danse van Pinocchio. Lyk my het vandag 'n pop wat dans. Terra, Kom mense, hierdie dans het julle nog nooit gesien nie. Kyk, ja, kom, dis iets nuuts in hierdie stad. Staan nader mense, moenie skaam wees nie. La, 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 la. Dis wat kostelik. Oh, mooi. Kyk my nader, bravo. Ah, bravo. Oh, ja, go. Ah, ja, oh, kyk maar. Oh, lekker, lekker. Mooi, La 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 la. Humpty, Dumpty, Humpty, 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 ons gaan nie gek nie, ons gaan nie Ag, maar is darem 'n geluk dat hy by ons gebly het en die mense gaan nog harder klap as ek eers hierdie mooi nuwe missie vir hom klaar gebrei het. La, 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 la. Ek is julle baie dankbaar. Is baie vriendelik van julle. Ek hoop julle sal weer kom. Kyk net Pinocchio, kyk hoe baie het ons vier saam verdien met vandag se werk. Is pragtig. Sien dis sommer baie. Hier, pas jy dit op. Ek gaan gou na moedertjie toe. Carolus is regtig 'n gawe seun, nie waar nie? Ek gaan nou vir ons almal lekker kos koop. Ek het gehoop jy betaal ons. Maar nie met kos nie, ons stel meer belang in daai blikkie vol muntstuk. Wat is dit? Here, Here, hulle het geld gesteel. Die geld is nie julle sinne nie. Gee dit hierso. Ek sal julle kry. Ek het geweet 'n mens kan nie vertrou nie. Ek sal julle wys. Lekker gevang, mens. Ja, mens moet oppas wie se goed jy besluit om te vat. Gee die blik met die geld hier, julle skobbejakke. Weg hier, julle sit julle pote nie weer hier nie. Pinocchio, moenie jou moeg maak met daai skelms nie. En ons geld? Hy het van die skrik die hele blik laat val. Boewe! Die twee sal nie gou weer by ons kom steel nie. As julle iemand nodig het om vir julle tromme te slaan, sal ek dit self doen. Hoekom moet ek altyd met die twee vasloop? Hæ? Wat is wat jy daar deur in die verte sien? Verte maak my lus om weer die pad te vat terug na Geppetto toe. Ag so? Pinocchio? Wag 'n bietjie, Gina. Ek begin nou baie na arme Geppetto verlang. Ek weet hy verlang baie na my. Ja, dan moet jy liewers gaan. Ja, ek weet ek moet, maar is swaar om van julle weg te gaan. Ek's hartseer. Ah. Ag, gee tannie dit vir my. Vat maar, jy moet nog so lank reis af lê. Dit mag jou dalk help. Ah? Maar wat sal Carolus sê? Jy het dit dubbel en dwars verdien. Ek weet hy sal ook saamstem. En is vir hom maklik om met sy orgel geld te maak. Kan ek die hele blik maar hou? Dis vir jou met my liefde en ek hoop jy sal gou weer veilig tuiskom. Ah, my verrassingkie. Kyk, daar het ek nou amper vergeet om dit vir jou te gee. 'n Nuwe rooi missie wat ek spesiaal vir jou gebrei het. Maar ek het 'n mis. Nou kan ons die oue weggooi. Daar sê, pas hy jou ook mooi, Gina. Ja, maar nou moet jy loop, my kind. Maar onthou bietjie, ons twee gaan jou baie mis. Sê dankie vir die tannie. Dankie tannie, totsiens. Nee. Moenie huil nie. Mooi loop, my kind. Ek sal. Totsiens, Pinocchio. Oppas vir die skoppejakke. Ek sal hulle sake vir hulle werk en groete vir Carolus. Ja, dankie. Pinocchio, jy's nou regtig haastig. Kwak, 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 kwak. So het ons toe vir ou Geppetto weer gaan soek, maar ongelukkig het ons nie ver gekom nie. 'n Paar vriendelike mense het ons 'n entjie saamgeneem, maar toe sien ons onvriendelike mense wat skree en knippels swaai. Hulle was agter 'n groot gorilla aan. En soos die ongeluk dit wou hê, het ons aan hom vasgeloop. En toe die mense met die knippels opdaag, het die gorilla Pinocchio voor hom gehou om homself te beskerm. Alles het daarom goed afgeloop, maar nou mag ek nie verder vertel nie.